Hallo en welkom by hierdie video oor skuldklousules. Vandag gaan ons ondersoek hoe sal kragtige gereedskap soos order by, group by en having bied om data in jou navraag te organiseer, op te som en te filter. Deur hierdie klousules te gebruik, kan jy resultate sorteer, verwante data groepeer en voorwaardelike filters toepas wat jou data-analise slimmer en meer insiggewend maak. Die order by klousule sorteer navraagresultate in F stygende, as, F dalende, des, volgorde, wat jou toelaat om data soos nodig te organiseer. Jy kan byvoorbeeld select naam, ouderdom from werknemers order by ouderdom des, gebruik om werknemers van oudste tot jongste te sien. Die group by klousule groepeer rye wat dieselfde waarde deel in een of meer kolomme, wat dikwels met aggregaatfunksies gebruik word om data op te som. Byvoorbeeld, select department, count, as num employees from employees group by department, sal wys hoeveel werknemers in elke departement is. Die having klousule filtergroepe wat deur group by geskep is gebaseer op 'n voorwaarde en werk soortgelyk aan where, maar vir saamgevoegde data. 'n Voorbeeld is select department, count as num employees from employees group by department having count greater than 5, wat slegs departemente met meer as 5 werknemers wys. Jy kan order by met group by en having kombineer om gegroepeerde en gefiltreerde resultate te sorteer, wat jou 'n kragtige manier gee om data in een navraag te organiseer, op te som en te filter. Dankie vir die kyk. Deur order by, group by en having te bemeester, kan jy jou data effektief organiseer, opsom en filter en rou inligting in betekenisvolle insigte omskep. Hou aan om hierdie klousules te oefen en jy sal die volle potensiaal van jou SQL-navraag kan ontsluit en slimmer, datagedrewe besluite kan neem.